Nou ja, vanmorgen wil ek oor iets, wel is maar omtrent nog baie na wat ons gister gepraat het en waar ons reeks dan nou basies ten einde geloop het, maar al die ander goed nou oor eindtyd raak maar aan daai lesings oor dogter van Sion, want die eindtyd profesie het maar hoofsaaklik te doen met die eindtyd bruid en die oprigting dan van die nuwe Jerusalem op aarde. En die nuwe Jerusalem word in ons harte opgerig. En die een wat dit doen, is dieselfde een wat in Johannes 1 van getuig word, in die begin was die woord, en die woord was by God, of Elohim, en die woord was Elohim, en die woord het vlees geword en in ons, of by ons kom woon. En so sal het aan die einde van die tyd ook wees, en dat die woord sal inkom in die vlees van sy bruid, en hy sal daar die vlees omvorm, soos wat hy homself omvorm het, toe hy opgestaan het uit die dode, en so sal die woord dan lewen, in 'n groep mense aan die einde van die tyd wees. En geen ander uitstorting van gees gaan daar wees. Alle mense wat nog aan vals en halfvals kerke en halfvals gelowe vassit, wat gewoonlik die gevolg is van 'n liefdelose geloof, hulle gaan niks meer kry nie. Dit is letterlik dan die ark wat afgeseël word en toegemaak word. Jy weet, daai man Noag het iets soos 120 jaar gebou aan daai ark. Dit was droë land, dit was ver weg. Dink julle die mense het sekerlik maar daar verbygegaan en hulle kop geskit en sê, die ou is nou lekker mal, bou hierdie groot skip, hoe gaan jy die ding ooit skuif? En dit is dieselfde hoe die dogter van Sion beheen was oor die afgelope 24 jaar. En dit is hoekom ek vanmorgen 'n lesing wil gee is, en dit sal seker meer as een wees, dit sal wees soos die dae van Noag. En dit staan in Matteus, en dan nie die spesifieke versie, maar hier in die profetiese rede. Wanneer hulle vra, hoe sal die mens weet wanneer die einde kom? Dan sê dit sal wees soos in die dae van Noag. Of het sal wees soos die dae van Noag. En ek het vir julle in hierdie vorige reeks ook dan gesien hoe ons die dae van Noag uitgewerk het, dat dit ook ooreengestem het met die hele oprigting van die Sions huis. Maar vanoggend wil ek, waar ek gister opgehou het, wil ek net daar die eerste paar verse weer lees, en dan wil ons vorentoe gaan. En ek dink nie dit is toevallig dat ek gister op 3 Mei 2018 na die Noag ding gaan kyk het nie. So, ons lees weer daai 3 verse en dan gaan ons aan uit Genesis. En ons begin in Genesis 7, vers 11. In die 600ste jaar van die lewe van Noag, in die 2de maand, op die 17de dag van die maand, op dieselfde dag is al die fonteine van die groot afgrond oopgebreek, die sluise van die hemel is geopen. Ons het nou gesien dat as ons dit nou in die gees lees, in geestelike en hemelse waarheid, is die fonteine van die groot afgrond, dit ek julle mooi verduidelik, dit is die sataniese entiteite wat dan sigbaar gaan word, meer kragtig gaan uitkom, en die sluise van die hemel is dan die teepool wat dan hierdie afgrond oop gaan teestaan. So jy kry 2 goed, die hel gaan oop, of ons noem het nou maar die hel, maar die doderyk gaan oop, en die hemele gaan ook oop. Die engele van Vader is die hemele, en die engele van Satan is die doderyk. En die stortreën was op die aarde 40 dae en 40 nagte. Op daardieselfde dag het Noag en Sem en Gam en Jafet, die seuns van Noag, sowel as die vrou van Noag, en die 3 vroue van sy seun saam met hulle in die ark gegaan. En die waters het die oorhand gekry en grootliks vermeerder op die aarde, terwyl die ark op die waters drywe. En die waters het heeltemal die oorhand gekry op die aarde, sodat al die hoë berge onder die ganse hemele bedek was. 15 voorarm bokant hulle het die waters die oorhand gekry, sodat die berge bedek was. En alle vlees wat op die aarde beweeg, het weggesterwe. En die voëls en die vee en die wilde diere en al die gediertes wat op die aarde wemel, en al die adamiete,
alles wat die gees van lewe in sy neusgate gehad het, alles wat op die droë aarde was, het doodgegaan. So is dan al die lewende wesens verdelg wat op die aangesig van die Adama was, die Adamiet, sowel as die vee en die kruipende diere en die voëls van die hemele. Hulle is verdelg van die aarde af, en net Noag het oorgebly en wat by hom in die ark was. En die waters het die oorhand behou op die aarde 150 dae. Nou, as ons hierdie gedeelte geestelik bekyk, dan is daar 'n paar sleutelwoorde, en een van die belangrikste is die woord Adama, wat in vers 23 voorkom, in hakies die Adamietse aarde. En dit is werklik in die Hebreëus, dat daar 'n onderskeid is, tussen hierdie woord, en byvoorbeeld die woord in Genesis 7:12, en die stortreën was op die aarde 40 dae en 40 nagte. Daardie woord is Irets, en die ander ene hier in hierdie vers 23 is Adama. Nou die Adama beteken die gesuiwerde innerlike aarde van die Adamiet, en die gesuiwerde grondgebied waar die Adamiet gewoon het. Nou, in die begin as 'n mens die woord net letterlik lees, die natuurlike waarheid, dan kan jy nie anders as om af te lei, die vloed moes oor die hele aarde gewees het. Jy weet die hoogste berg is die berg Mount Everest, né? Nou daai berg is baie hoog. Mense klim dit nog elke jaar, van hier af gaan baie mense, baie is al dood daar. Nou as hy nou, hoeveel het hy gesê, hoeveel meter is hy bokant? 15 voorarm, so 7 meter bokant die hoogste berg. En balans daar nie 'n plek op die see en op die aarde wat nie water kan hê nie. Verstaan julle dit? Want as die hoogste berg, dan moet die hele aarde vol water wees. Dan moet die see die hoogte van die hoogte van Everest gestyg het. Nou vra ek julle, waar is daai water nou? Want waar sou daai water heen gegaan het? En as dit dan so hoog is, waar is die vloed? Want dit is mos nou nie 'n vloed nie, dis 'n dam. En wat het van die dam geword? So, die hele Genesis 7 is nie 'n fisiese vloed nie, maar 'n geestelike vloed van sonde. Maar dit is in sulke beelde weergegee, sodat net sekere mense, of kom ons noem dit, dat Vader Yeshua open dit deur die Gees. Maar vir die ander sal dit altyd bly, die aarde het heeltemal onder water gewees. Maar hy sal nie verder gaan dink, maar is dit moontlik? Of is dit nie moontlik nie? Ek het 'n man geken wat so letterlik was. As daar staan die hele, dan, hy kyk nie eers verder nie. Hy was in die natuurlike waarheid vasgevang. Hy was in die letter wat die dop is, was hy vasgevang. Om anders te gestel, hy was in die bas van die boom vas. Nou in 'n bas van 'n boom is dooie hout. Daar's nie lewe in 'n bas nie. Daar's wurms daar, daar's allerhande kalanders, allerhande goggas. Dis in die bas. Maar die lewensboom, hierdie woord Genesis wat ons nou lees, is 'n lewende boom. En hy het wit hout, en as jy dieper gaan, het hy rooi hout. En die rooi hout word al die sappe gedra van die wortels af na die takke en die blare toe, en van die blare word al die voedingsstowwe van die son word dan weer afgebring na die wortels toe. En dit is die deel van die woord waar ons nou wil ingaan. Ons wil nou nie besig hou met die bas nie. Dis in elk geval geskiedenis. Ons kyk nou, wat is hierdie gedeelte van waarde vir ons nou? En daar kan jy dan nie anders te sien as dat hierdie waters is boosheid. Dit is boosheid wat oor die aarde gespoel het in die tye van Noag. Noag het op die hoogtes gebly. Bedoelende, hy was in die hoë geestelike realm. Hy was in hemelse waarheid. Kain en die kinders wat Kain toe voortgebring het daar, het na die laagtes toe gegaan. En as jy nou wil inligting hê oor wat daar gebeur het, daar is 3 wonderlike dik boeke wat jou vir 'n jaar amper besig gaan hou. En die boek se naam is Huishouding van Elohim, boek 1, boek 2 en boek 3, wat jy op www.nuweopenbaring.co.za kan kry.
Veral die laaste boek, boek 3, se laaste einde beskryf vir jou oor hoe hierdie vloed, oor watter dele van Europa, Afrika, China, hierdie vloed was. Onthou die aarde was ook nie heeltemal dieselfde soos wat sy nou is nie. Die vastelande het 'n bietjie beweeg daarna. So, as ons na die vloed kyk van sonde, en ons ken die geskiedenis wat daar onder aangegaan het, dan was dit uiteindelik net Noag wat bo oorgebly het met hierdie 2 seuns wat uit sy vrou gebore is, en hy het 'n opdrag van Vader gehad om een van Kain se swart seuns by hom in die skip te vat. Nou ja, dis 'n geskiedenis op sigself. Kain, wie se naam verander is na Antiope of Ethiopië, en Ethiopië beteken swart. In ons Bybel het hulle die woord Ethiopië nou Kush gemaak of Kus, maar Kus beteken ook net swart. En dit was 'n opdrag van Vader dat daar 'n kontrak, 'n ooreenkoms met Kain aangegaan is, 'n verbond met hom gesluit is, dat as iemand hom sou kry en doodmaak, dan sou daardie persoon 'n straf oor hom bring, oor hom laat kom. En dat Vader wel met hom 'n kontrak gemaak het. En dit word ook bevestig aan die einde van die tyd met die profesie, as julle nog onthou van Lukas van Hout, en hy praat van die goeie kinders van Kain, of ja, die goeie kinders van Gam, of Gam, ja, want Gam was nou die een wat nou op die skip was. En dit was nie Noag se bloedseun nie, dit was Noag, hy het hom as 'n seun in sy huis aangeneem, en onthou asseblief, hy was heeltemal anders as die swartes van vandag. As jy gaan lees in die boek 4 van die groot Johannes Evangelie, wat die suiwer nageslag van Gam nog kon doen, sal jy verstom staan. Die apostels het hulle ontmoet, en hulle het verstom gestaan oor wat hierdie mense kon doen, en hoe geestelik intelligent hulle was. So dis heeltemal iets anderste, as wat ons nou, hierdie klomp afsterte wat ons ken, as swartes en negers en wat ander goed. Hulle het juis in hierdie stede van Henog, dit is nou die Hanog, die seun van Kain, in hierdie stede in die laagte het daar verskriklike verbastering plaasgevind. Daar het verbastering plaasgevind tussen Noag se familie of Adam se nageslag, die kinders wat van daar af afgegaan het, hulle het met die Kainiete vermeng, die Kainiete het met die pre-Adamiete vermeng, wat geskape was, lang voor Adam gebore was, in 'n pre-Adamitiese tydperk. En hulle was baie soos hierdie aborigine tipe vandag is, en die Boesman, Hottentot, Khoisan, of wat hulle self nou ook al noem. En dan het hulle ook vermeng met die gevalle engele, vanuit die 4de dimensie. Onthou, die aarde, ons hier op die oppervlakte, is in die 4de dimensie. Maar die helle, die doderyk, ons is in die 3de dimensie, verskoon my, maar die helle, die doderyk, is in die 4de dimensie. En die hemele is in die 5de dimensie. En ons groot stryd is om van die 3de oor te kom, oor die 4de na die 5de toe. En die 4de dimensie gaan op een of ander manier, gaan hy homself manifesteer op die aardoppervlak. En ek het gister kortliks daaroor gepraat. Ek het 'n lesing oor sin gegee in Switserland, waar hulle met meganiese metodes, hoogs gesofistikeerde elektronika en klanktoerusting, waar hulle deur die klankgrens breek. Eintlik breek hulle deur die 3de dimensie terug na die 4de dimensie toe. Want die 4de dimensie is eintlik 'n verskriklike gevangenskap. Dis waar al die Satanse demone, duiwels en bose geeste vasgevang is. Die 4de dimensie is ook hier teenwoordig waar ons nou sit. Want in hierdie realm kan daar nou ook bose geeste wees. Maar daar is ook engele teenwoordig, jou beskermengel is in die 5de dimensie. En so is die stryd in die lig altyd teen die 4de en die 5de dimensie, en die stryd gaan oor jou siel. En afhangende van wat jou siel se begeerte is, trek jy hierdie goed nader. Ek wil as jy jouself in 'n hoel gaan plaas, waar dwelms, drank, hoerery en plaasvind,
sommer so deur die bank in die groep. Dink jy nou Vader se engele, daardie suiwer engele sal daar wees? Nee. So wat is nou net daar? Die demone wat dit ook geniet, wat jy nou gaan doen in so 'n vieslike plek. En wat hulle dan doen, hulle pak op jou, want hulle, sodra hulle aan jou aura, wat hier om jou is, ons het omtrent so 0,5 meter aura om ons, miskien 'n bietjie meer. En hier by jou nek senuwees, dit is waar jou aura die sterkste is, want die senuwees verbind natuurlik die meerdimensionele jy met die vlees jy. En dan gaan sit hulle daar, sodat hulle die genot kan proe van alles wat jy nou gaan doen. En dan is daar niks wat keer nie. Daar is nie meer 'n gewete nie, want die gewete word versterk deur die engele van die 5de dimensie. En nou is dit vir jou vreeslik lekker. Maar nou as jy uit jou roes uit wakker word môreoggend, en jy het nou daai bang babbelas, nee, mens jong was het jy mos lelike dinge gedoen, dan het jy die bang babbelas. Dis niks anderste as 'n totale verlatenheid van die goddelike gees. Jy voel dit, jy ervaar dit. En dan is jy eintlik nie alleen meer nie. Want van hierdie goed wat jy die vorige aand in jou roes opgetel het in hierdie plek, hak nou vas aan jou. En hulle is nou saam met jou. En hulle beweeg nou saam met jou. Nou wat hulle nou doen, is hulle aktiveer jou senuwees. En hulle maak jou nou weer lus vir drank, en lus vir drugs, en lus vir nog vroumense, en. Ek noem dit maar as 'n voorbeeld, daar is baie ander tipes van besetenheid. Nou dit is in die ligste vorm okkultiese gebondenheid, en in die ergste vorm is dit besetenheid. Nou, dis presies wat gebeur het, toe hierdie situasie plaasgevind het, onder in die laagte van die 15 stede, dink ek, of 10 stede, hoeveel was daar? 10 of 15 stede, kan julle onthou? Maar daar was baie groot stede, daar was oor die 15 miljoen mense gewees in die laagte. En hulle is toe deur hierdie waters bedek. Maar hulle Adame, hulle innerlike bose aarde is ook bedek. En hulle het gesterf. En hier staan ook alle vee, kruipende diere en voëls in die hemel. Dit moet jy nou sien as hierdie mense wat niks anderste was as wandelende vee en wilde diere nie. En die voëls in die hemel was die bose geeste wat op hulle was, in hulle omgewing, in hulle stede was. En hierdie vloed het in die gees alles van dit weggevat en gespoel na die doderyk toe. Dis waarheen hulle gegaan het. En daar sê Henog vir ons, is Satan weer vasgebind in die doderyk. En hierdie demone het dan nou weer eens daar moes gaan huis soek, saam met al die mense wat dood is in daardie tyd. En dit is die waters wat oor al die berge, elkeen van hierdie groot stede, daar was koninkryke gewees, 'n stad was eintlik 'n koninkryk, en dit was groot stede. Vir my is altyd die mooiste voorbeeld, ek het dit genoem, is dat 'n plein so groot was, dat 1 miljoen man gemarseer het op die plein, en die ouens aan die ander kant van die plein kon hulle nie eens sien nie. Hulle nie eens geweet daarvan nie, hulle kon wel 'n stofwolk sien. Weet jy hoe groot is so 'n plein? Dit is waar die Kaspiese See vandag is, as jy nog jou aardrykskunde onthou, dis daar in die middel van Oekraïne, Rusland. Dit was nie eers 'n see gewees nie, dit het 'n see geword, want dit het afgesink, toe hierdie groot boosheid plaasvind. Nou ja, dit alles het dood gegaan, so dit het nou niks te doen. Ons gaan nie baie oor die fisiese vloed en die waters en waar dit heen gegaan nie. Ons kyk nou, dat slegs Noag was die enigste mens wat oorgebly het met goddelike gees in hom, sodat in sy saad hy weer eens die asem van die lewe van Adam kon voortplant. Maar ons lees nie dat Noag weer voortgeplant het nie. Ons lees dat Noag en sy vrou het 'n ding gedoen net na die ark, na hulle uitgekom het, waar iets gebeur het wat ons miskien oor kan gesels oor 'n later tyd. Hulle was dronk. Maar hoe dit ook al sy, Noag het nooit weer by sy vrou ingegaan om kinders te verwek nie.
Maar sy ander 3 of 2 seuns het wel kinders verwek. Sem was die lyn wat deurgegaan het, wat Abraham, Isak, Jakob en Joshua ingekom het. En Jafet het ook 'n lyn voortgebring, wat altyd in die tente van Sem sou wees. Maar Sem was die suiwer saadlyn, dis die suiwer geestelike lyn. Want onthou, die saad, die semen van die man dra ook die gees van Vader. Dit is hoe die gees voortgeplant word, alhoewel hy nog gees oorgehad het, het hy dit in een lyn geplaas. Maar Gam het ook weer, deurdat Vader die merk wat hy vir Kain gegee het, was deur Kain swart te maak. Eintlik lees dit daar in die huishouding, hy het hom verbrand. Omdat Kain berou gehad het oor die moord op sy broer, maar weens die boosheid wat hulle aangevang het, was hy nie meer te herstel na sy adamitiese, kan ons sê, koninklike status nie. Toe het Vader hom in 'n laer status geplaas, maar hom nog steeds baie geesteskrag gegee. Maar daardie geesteskrag sou hom net op 'n beperkte vlak kon bring en nie verder nie. Waar die adamitiese geesteskrag genoeg was vir ons om aan die einde van die tyd nog steeds die kragtige gees in ons voorvaders te gehad het, sodat ons 'n waardige bruid vir hom kan vorm. Dis eintlik waaroor dit gaan. En daarom moet die bruid uit die nageslag van Sem kom, of soos ons dit het uit die 12 stamme van die huis van Israel. Ons gaan aan. O ja, die 150 dae is ook interessant, dis hoekom ek dit so verdik het. Ons gaan aan in Genesis 8 vers 1. En Elohim God het gedink aan Noag en aan al die wilde diere en al die vee wat saam met hom in die ark was. En Elohim het die gees oor die aarde laat beweeg, sodat die waters gesak het. In die ou Bybels dink ek staan daar wind. Kan nie wind wees nie, want dis 'n geestelike ding. Alhoewel die woord vir wind en gees dieselfde is in Hebreëus, dis Noag. So, jy kan dit albei kante toe lees. Ook die fonteine van die afgrond en die sluise van die hemele het toegegaan, en die stortreën uit die hemele het opgehou. Toe het die waters geleidelik van die aarde teruggegaan, en die waters het afgeneem tot aan die eind van 150 dae. Nou as ek 150 dae by 3 Mei 2018 tel, en onthou, kyk mooi, ek sit 'n vraagteken agter dit. Ek kap dit nie in klip uit nie, want ek kan nie. Ek kan net sê, dis interessant, en ek gaan nou 'n bietjie daaroor gesels. En die ark het in die 7de maand, op die 17de dag van die maand, op die gebergte van Ararat gerus. Presies 150 dae, of 5 maande van 30 dae. As jy die Henog kalender verstaan, sal jy verstaan dat sy maande het 30 dae. Dan is daar 4 dae by die draai van die seisoene. Ons het 4 seisoensdae. Dit is om en by die middel van Maart, en dan weer die middel van Junie, en die middel van September, middeleinde, en dan weer middeleinde Desember. Dis die seisoensdae. Daardie dae sê is vir engele gegee, so jy tel dit nie as jy nou uitwerk nie. Dan bring dit saam eintlik 364 dae. Nou, as ons nou gaan kyk na hierdie geestelike vloed van sonde, het die afgrond toegegaan. En Henog sê dit, ek sal vir ons môre die verse soek daar, waar hy sê dat die Satan is gebind weer in die aarde, in die doderyk. En dit is in die aardkors. In die aardkors is daar 'n fisiese plek waar die hele sataniese rebellie, leiers, geeste, gevalle engele, almal gevange gehou word. Dit is 'n plek wat in Jesaja beskryf is met 'n mond. En nou moet ek aanhaal uit 'n boek van 'n vrou van die hel tot Openbaringe van die hel en hemel, Mary Ann Baxter. Baie van julle het al die boek gelees. En sy sê die hel lyk soos 'n vrou wat op haar rug lê met haar bene oop en die siele val by die mond in. Letterlik die hoergees in al haar glorie. En in die hele ingewande van hierdie wese is daar verskeie selblokke, torings en torings van selle, martelplekke, plekke waar siele
probeer reg gekry word, maar hulle wil nie. Dit is die hel. Maar die doderyk is 'n bietjie groter as dit, is nie net daai spesifieke plek nie. Maar dit is waar al hierdie gevalle engele teruggeplaas is, al die bose geeste en duiwels, en al die siele van daardie 15 miljoen ongeveer mense wat dan so boos geword het. Mense, hulle was baie boos. Oorlog gemaak, verskriklik. Die ergste slagveld het plaasgevind, of slag het plaasgevind op 'n slagveld, waar 5 miljoen van die een klomp direk gaan staan het teen 3,5 miljoen van die ander klomp. En hulle het met pyl en boog, swaard, stokke, knippels, en ook het hulle in daardie tyd buskruit gehad, primitief sekerlik, maar hulle het sulke wapens gehad, het hulle op mekaar afgestorm, en hulle het self daar in 'n oorlog gewikkel, waar daar net 3000 oorgebly het. Kan jy dink, hoe lyk 5, 6, 7, 8 miljoen lyke op mekaar op 'n slagveld? Daar was nog nooit so 'n slag daarna nie. Maar in elk geval, het daar die hele lot is uitgewis, en net hierdie 3 mans, 4 mans met hulle 4 vrouens, kom uit op hierdie skip, en begin 'n nuwe lewe. Ek wil nou nie vandag daaroor praat nie, ek wil praat oor Openbaring 9 vers 1, wat 'n analogie het, nie net van die tyd aan betref nie, maar ook van hierdie afgrond. En toe die 5de boodskapper blaas, sien ek 'n ster wat uit die hemel op die aarde geval het, en aan hom is die sleutel van die put van die afgrond gegee. Hierdie ster is niemand anders as Satan nie, Lucifer. En die sleutel van die put van die afgrond is sy vrye wil, wat nie van hom ontneem is nie. Die afgrond is nou presies waar ons nou vir julle verduidelik het, in die aardkos. Maar wanneer hy oopgemaak word, is dit 'n geestelike, 4de dimensionele kragte, of krag, wat dan losgelaat word. En hierdie krag is dan dit, wat dan na die mense toe gaan. En hy het die put, vers 2 van die afgrond oopgemaak, en daar het rook opgekom uit die put, soos rook van 'n groot oond. En die son en die lig is deur die rook van die put verduister. Nou hierdie rook is negatiewe geestelike krag. Want die woord sê vir ons, daar was 'n reukaltaar in daai tabernakel in die middelvertrek. En daardie reukaltaar was 'n aangename geur vir Vader. Dit was wat is dit in Afrikaans, incense? Wierook wat gebrand is. En jou gebed, sê Openbaring, dink ek 4 of 3 dae rond, sê, dit is aangename reukwerk wat na my neusgate toe kom. So hierdie rook, wat uit hierdie put, uit die hel uitkom, is definitief nie aangenaam nie, dit is hoogs onaangenaam, maar hoogs vol krag. Dit is negatiewe, 4de dimensionele energie, wat nou losgelaat word op die aarde aan die einde van die tyd. En uit die rook het daar sprinkane uitgekom op die aarde, en aan hulle is mag gegee soos die skerpioene van die aarde mag het. Dit wat Johannes nou sien, is 'n gedrog, wat hy die naaste kan aan beskryf, is 'n sprinkaan. En iewers in Louise se boeke, het sy ook gepraat van hierdie sprinkaan nasie. Kan julle dit onthou? In die onlangse openbaringe van Christine. En hierdie wesens is daar, en lyk my hulle voorkoms is so sprinkane. En Vader praat van sy weermag, en ons sal nog lees in Joël oor hierdie sprinkane. Maar hulle kry mag. Hulle kry mag om hierdie mense die volgende te doen. En aan hulle is gesê dat hulle nie die gras van die aarde of enige groenigheid of enige boom moet beskadig nie, maar net alleen die mense wat die seël van God Elohim nie op hulle voorhoofde het. So jy moet vandag besluit, daar waar jy nou sit en hoor en luister, het jy die seël van Elohim op jou voorhoof? Weet jy wat is die seël van Elohim op jou voorhoof? As jy dit nie weet nie, dan gaan jy dit nie kan hê nie. Wat moontlik, maar jy moet seker wees,
Jy moet seker wees of jy dit het of nie. Anders dan gaan hierdie ouens of hierdie goed, hierdie wesens jou baie seer maak. Want ek het iets vergeet in die vorige vers, hulle het die mag gekry soos die skerpioene. Nou wat is die skerpioene? Ek dink is Lukas 9 sê vir ons, 9 en 10 daar iewers, sê hy, ek het julle mag gegee oor die skerpioene en oor die slange. Moenie daaroor verheug wees dat die geeste aan julle onderworpe is nie. Maar wees bly dat julle name in die hemel opgeskryf is. Of anders te gestel, wees bly dat jou naam, dat jy die seël van Elohim op jou voorhoof het. Want nou is jou naam opgeskryf. So skerpioene is geeste, sprinkane is kragtiger geeste. Wat nou uit hierdie 4-dimensionele realm manifesteer, want hulle kom uit die put uit en hulle kom om die mense skade te doen. En ek is baie oortuig, kan dit nou nie dodelik bewys nie, dat ons hulle gaan sien met ons fisiese oë. En dat hulle net soos nou op die oomblik, hulle beset jou, jy tel hom op, maar jy kan hom nie sien nie. Jy gaan omgang met 'n meisie wat besete is, en jy sien dit nie, maar as jy opstaan, het jy daai selfe bose geeste wat sy het oorgegaan op jou. Maar in hierdie geval sal ons die goed kan sien, dink ek. Okay? En kyk nou mooi, en dit is aan hulle gegee, vers 5, nie om hulle dood te maak nie, maar dat hulle 5 maande lang gepynig sou word. En hulle pyniging was soos die pyniging van 'n skerpioen wanneer hy 'n adamiet steek. Wanneer 'n mens dan besete word, dit is hoe die pyniging sal voel. Maar dit gaan so erg wees, vers 6, en die dae sal die mense die dood soek en haar nie vind nie. En hulle sal verlang om te sterwe, en die dood sal vir hulle wegvlug. So dit gaan baie erg wees. Weereens 5 maande, net soos in Noag se tyd. En die voorkoms van die sprinkane was soos die van perde wat vir oorlog toegerus is. En op hulle koppe was iets soos krone wat net soos goud gelyk het. En hulle gesigte was soos die gesigte van mense. Nou perde is altyd die krag van jou oortuiging. Dit is wat perde in die gees voorstel. So die krag van die oortuiging van die bose, vanuit die 4de dimensie, aangevoer en aangedryf deur hierdie duiwel wat ons se naam nou gaan lees, Abaddon. Dit is wat oor hierdie aarde sal gaan. En hulle sal mensagtig ook voorkom, want die mens sal hierdie goed in hulle hê, hulle sal verenig met die mens. Hoe weet ons nou nie presies nie. En hulle het hare gehad soos vrouehare, en hulle tande was soos die van leeu's. En hulle het borsharnasse gehad soos van eyster. En die gedruis van hulle vleuels of vlerke was soos die gedruis van baie strydwaans, met perde wat opruk na die oorlog. En hulle het sterte gehad soos die van skerpioene, en daar was angels in hulle sterte. En hulle mag was om die mense 5 maande lang skade aan te doen. En hulle het as koning oor hulle die boodskapper of die engel van die afgrond. Sy naam in Hebreeus is Abaddon, en in Grieks is sy naam Apollyon. Hierdie hele helse weermag gaan uitkom op die aarde. Hierdie hare, soos vrouehare, beteken dit is 'n bose dwaasheidskrag, want wysheid, hare het te doen met wysheid. So in hierdie bose geval gaan hulle geweldige krag in valsheid en boosheid openbaar. Sodat die mense hulle gaan glo. Hulle tande is die byt, is die krag wat hulle het. Hierdie borsharnasse sal ek nou nie presies weet nie, maar dit het ook te doen met geestelike krag in die negatiewe. En dan was hulle vlerke of vleuels soos baie strydwaans met perde. En hier glo ek het Johannes in die gees definitief vreemde vleiende voorwerpe gesien. Want hierdie wesens wat uit daardie dimensie kom, het wel sulke ligskepe wat deur te veel mense gesien en afgeneem is om te sê dit bestaan nie. Een ding wat nie bestaan nie, is dat hierdie vleiende voorwerpe vanuit die hemel kom van 'n ander planeet af nie. Dit is nonsens, dit is vals, en dit verklaar Vader in die boeke van Bertha dat daar geen kontak kan wees, vleeslik, van een planeet na 'n ander een nie eers na die maan toe nie, want die maan is ook bewoon deur wesens in die gees en in die vlees, vir die wat nie weet nie. Alle planete dien as woonplek vir Vader
se wesens, of hulle nou boos is en of hulle goed is. Hierdie goed kom uit die aarde uit. Hulle kom uit die aardkors uit. Hulle is die gevalle engele wat 'n planeet verwoes het 150 jaar voordat Adam geskape is. Het die planeet waar die asteroïdegordel vandag is deur hierdie selfe mense of wesens, het hulle ingeboor na die binnekant toe, of hulle wou by God uitkom. En daar is nog 'n baie interessante ding, hoekom het hulle gedink God is in die binnekant van hulle planeet, as dit nie 'n hol planeet was nie. Maar in elk geval, sodoende het hulle met hulle plofstof, het hulle daai hele planeet in die dinges geskiet, dat daar nog net brokstukke is, en dit dryf iewers in ons atmosfeer tussen, Mars en Jupiter, nee, ja, iewers, maar in elk geval, ek is nou nie so op hoogte nie. Hierdie selfe wesens, met daai selfe intellek, met daai selfe krag, word vasgehou in hierdie tronk, in die 4de dimensie in die aardkors. Daar kan hulle gaan te kere. Nou en dan laat Vader van hulle uit, en hy laat dit toe. Maar nou aan die einde van die tyd, word hierdie hele afgrond oopgemaak. Hoekom? Want die mens maak dit oop deur sy boosheid. Deur sy totale interaksie met hierdie bose goed, op alle vlakke, politiese vlak, vermaaklikheidsvlak, geldvlak, geestelike vlak, oral is hulle besig om met die sataniese dimensie in kontak te kom en kragte te smeek. Daar is nou hoeveel satanistiese kerke wat oopmaak in die wêreld. Daar is die mees vieslikste Bybels wat hulle het. En alles gaan oor die magte of hierdie engele wat in die afgrond is, wat heerskappy soek op aarde. Hulle haat mekaar, daar's geen vrede tussen hulle nie, en soos ek voorheen genoem het, is feitelik elke groot aardse leier, is alreeds oorgeneem deur hierdie demoniese sprinkaan tipes. Jy sien dit nie, jy sien hom daar, maar hulle het selfs die vermoë, en ek het dit nie gesien nie, maar ek het al redelik baie bewyse gesien daarvan. Nou ja, mense moet ook maar kyk, mense kan Photoshop vandag, maar hulle word nie verniet reptilians genoem. Hierdie slangsaad wat nou in die aarde ingekom het. Dit word in die skrif vir ons bevestig, en ek sal môre vir julle die verse gee, wat sê dat dit wat by Noag gebeur het, weer sal gebeur. So, ons hou dit net tot daar. Amen.